Daar sy, goeienaand en baie hartlik welkom. Dit is baie lekker om saam te kuier hier in ons Bybelskool gespreksruimte. En ons is besig met spreuke en elke aand vat ons so 'n tema terwyl ons so regstreeks saam daaroor praat en dan dink ons daaroor na uit hierdie wonderlike boek van spreuke. En ons is besig met name verlede week gewees in spreuke 10 tot en met spreuke hoofstuk 22. En ek moet vir julle sê, ek was vandag met dwaase besig. Die hele dag. Toe ek moes volgend 'n ander Bybelskool doen op Handelinge en toe die res van die dag het ek gesit en ek het so 'n bietjie probeer my Hebreëse tekste lees en alles. Want ek was met dwaase besig en toe Maritjie by die huis kom en sy vra vir my, "Hoe was jou dag?" Toe sê ek, "Oeg, dit was net 'n dag van dwaase." En sy kyk my so snaaks, sê ek, "Nee, ek het spreuke so dwaase probeer baas raak." En gedoorie waar, nou weet ek van dwaase. Ek hoop nie ek is self eene nie, maar vanaand val ons soeklig so bietjie op die 5 soorte dwaase in spreuke. Ja, jy het reg gehoor, 5 soorte. Ek onthou toe ons op universiteit was, het ouens gesê, jy kan nie sommer net sê, een van my vriende het altyd gesê, jy kan nie sommer net sê, daai ou is stupid nie. Hy sê, 'n sirkel het 'n klomp punte en dan is daar 'n middelpunt. Daar is die middelpunt van die stupids. Ekskuus, maar dit is hoe dwaasheid werk. Jy kan nie sommer net in spreuke sê, 'n ou se dwaas nie. Daar's 5 Hebreëse woorde. En as ek prediker lees, het ek in prediker 10 nog 'n 6de Hebreëse woord. En nog daar's 'n paar ander in die Ou Testament. Vir dwaase raakgeloop. Die geskakeerdheid van dwaasheid hou net nie op nie. Mag die Here ook vanaand, as ons dan nou so met sy woord besig is, sommer 'n paar vars, nuwe dinge deel, mag dit vir jou 'n wonderlike reis wees. Ek hoop jy het lekker koffie, so 'n bietjie kouer nou deesdae, en mag die Here ons harte warm maak deur sy Heilige Gees. Nou, van dwaasheid gepraat, ek moet vertel, iemand skryf weer in die week vir my, so verlede jaar, een van die goed wat my net skoon gebou het, 'n vrou vertel vir my, haar dogter sê, Stefan is 'n vrymesselaar. En ek kyk die vrou so, en ek dink, wat? Sy sê, nee, my dogter was daar in Moreletta Park in die gemeente, en sy sê, jy het so boor jou bril na die mense gekyk, en dis wat vrymesselaars doen. Ek sê, mevrou, weet jy wat, ek het 'n trifokaal lens, en dis baie keer makliker as daai mense daar in die pigalery sit, om sommer so boor te kyk. En nou die dag skryf 'n ou weer so anoniem vir my. Ja, hy sien ek vroetel so met my bril. Dit moet 'n vrymesselaar wees. Ek sê, ag, weet jy seker nie 'n bril nie van die ding sak af. So, ek het nogal gewonder oor dwaasheid toe ek nou weer daaraan dink. Grappies op 'n stokkie. Die spreekeboek het ons verlede keer vir mekaar gesê, bestaan uit 'n klomp versamelings. Net 'n vinnige samevatting. Spreuke 1 tot 9 is 'n versameling. Spreuke 10 tot 22, daarby vers 16 is 'n versameling. Dan het ons weer 'n kleiner versameling tot by die einde van hoofstuk 23, 24, dan weer 25 tot 29 en 30, 31. En Spreuke 10 tot 22 word aan Salomo gekoppel. En dit het my weggeblaas, die patroon wat ek daar gesien het. Ek wil waag om te sê, en ek wil Sondag gaan by ons ritme byeenkomste, as die Heer wil daaroor praat ook, dat dit my kop vir altyd verander het. Want ek soek patrone en ek soek grepe en handvatsels om met spreuke te werk. En toe dit vir my soos daglig duidelik geword, toe ek verstaan het in spreuke 10 tot 15, wat ons verlede week gesien het, is daar 183 verse, onthou jy, waarvan 163 teenstellings is. Die wyse maak so, die dwaas maak so. En dit het vir my onteenseglik gehelp, en ek het dit hierdie afgelope week, want ek glo as ek iets in die woord leer, oefen dit in met jou lewe. Het ek probeer om so na die lewe te kyk, so ver ek kan. Jy sien, dit doen het dwaas, maar wat doen 'n wyse mens? 'N wyse mens maak so. 'N dwaas steel, 'n wyse mens steel nie. Maar dit help nie net vir 'n wyse om te sê, moenie steel nie. Soos Paulus in Efesiërs 4 doen, wanneer hy wysheid toepas. Hy sê, as jy 'n dief is, hou op steel. Tipies so spreuke. Wat is die volgende sin? Gaan werk hard, sodat jy ook vir die armes kan sorg.
Hy sê ook vir die Efesiërs net daarna, moenie vuil taal gebruik. Maar nou volg die volgende, praat net wat opbouwend is. En ek is jammer, ek het net die eerste helfte verstaan toe ek op school was. O, ek het baie goed geweet, ek het ereklere gehad in alles wat verkeerd is. Ou dominee het dit ook goed geken en hy het ons ingedrul. Ons was teen alles. Ek het geweet hoe klink 'n langspeelplaatsie om voor te speel en party ons kon om agteruit opluister. Ek het geweet van die duivel en rock and roll en ek weet nie wat alles nie. Maar ek het nie die ander 50% geken nie. En dit is amper soos daardie ou bekende apie, see no evil, hear no evil, speak no evil. En ek probeer dit nie ligsinnig sê nie, hoor my hart. Maar wat gaan dit nou help? Jy staan op die laaste dag voor die Here en die Here sê vir jou, vertel my van jou lewe, want die Here weet ons. En jy sê, Here, ek was toe daarteen. Ek het toe nie gedit nie en ek het nie gedat nie en ek het ook nie gedat nie. En dan sê die Here, nee, dis mooi, maar vertel my, wat het jy gedoen? En ek onthou as 'n jong dominee, of as 'n jong prof toe ek al by Tikkies was, het ek een dag geluister hoe twee leraars met mekaar praat. En die een leraar was nogal regtig beroemd of berug, dat hy teen alles was. En ek onthou sê die een dominee vir hom, dominee, ek weet waarteen is jy, maar ek het nog nooit my lewe kon uitvind. Waarvoor is jy? Want jy is so besig om teen alles te wees, het jy nog tyd oor om vir die Here te wees? Die Spreukeskrywer sê, vir elke dwaasheid vind jy wysheid. Lewensbelangrik, hoofstuk 10 tot 15 is daar 163 sulke teenstellings. Spreuke 16 tot 22 is daar, hoeveel het ons gesê, 47 sulke teenstellings. Nou, dis ons eerste les en ek wil dit vanaand toepas, maar ek wil 'n bietjie gesels oor dwaase. Want dit is 'n fokuspunt in die Spreukeboek. En daar is ten minste 5 soorte dwaase. 5 Hebreeuwse woorde wat vir dwaasheid gebruik word. Soos ek net nou gesê het, jy kan nie sommer net sê, 'n mens is 'n dwaas nie, jy is 'n spesifieke soort dwaas. En ek het nou hier by my 'n uittreksel van elke enkele verwysing na dwaase in die Ou Testament. Kan nie glo, ek het ergens in een of ander wetenskaplike studie daarop afgekom, 7 bladsye enkel gespasieer. So baie verwysings is daar na dwaase in die hele Ou Testament. En die meeste natuurlik in Spreuke. So, die eerste woord wat ek vanaand saam met jou wil doen, en dan gaan ek 'n paar tekste, kom ons fokus met name op, as jy jou Bybel by jou het, Spreuke 10 tot 15, maar ek sal so hier en daar 'n bietjie verder in die ander dele van Spreuke lees. Die eerste woord wat gebruik word vir 'n tipe dwaas in Spreuke, Hebreeuse woord, en jy behoort om te kan assosieer, eviel, dink aan evil, maar dis nou nie waarvan die woord evil kom nie. Evil is die eerste soort dwaas wat ons raakloop. Dit kom 14 maal in die Spreukeboek voor. 19 keer in die Ou Testament. Die dwaas bekend as 'n evil. En 'n evil is 'n soort dwaas wat mense het sou kon vertaal, miskien ek sien die Engelse vertaling wat ek kon raakloop van 'n evil, boonbehalwe fool, sal iets wees soos perverse, silly. Dit is daai perverse mens, daai silly, daai domastrand, die ou wat alleen reg is, Spreuke 12 vers 15, en dan gaan ek nou laat ons dit bietjie toepas en bietjie oefen hoe om met hierdie dwaase te deel. Spreuke 12, 15, in die dwaase oë, dis nou hierdie evil, is sy eie pad die regte. Jy ken hierdie soort dwaase. My way or the highway. My pad is die enigste pad. Daar's net een waarheid en ek het dit. Of jy stem met my saam, of jy's uit. Ek vra nie jou opinie nie, ek sê jou. En dis bitter moeilik. En ek het 'n groot fout al in my lewe gemaak om met sulke mense te probeer redeneer. Jy kom elke keer tweede. Maak nie saak wat jy sê nie, my pad is die hoofpad. En daar is so 'n paar mense wat ek nou nog ken, daar is so een ou wat 'n webblad teen my het. En dan vra mense, hoekom reageer ek nie? Ek sê,
Jy kan nie met 'n ewiel stry nie. 'N ewiel is net eenvoudig 'n dwaas wat nie geleer kan word nie. Nou kyk ek sommer na so 'n klompie tekste wat ek hier het, wat ek bymekaar gemaak het. In Spreuke 14, kom ons kyk 'n bietjie in Spreuke 14 vers 15. Na hierdie soort dwaas. Dit is 'n onbetroubare mens, vers 14, kry sy verdiende loon. Wie ervaring kort kom, glo alles wat gesê word. So jy het hier met letterlik in 14 vers 15, wie ervaring kort kom, 'n ewiel. Hy glo enige iets wat mense sê. Maar nou hoe antwoord die spreekeskrywer? Hoe moet jy nou maak? Want onthou, ons vat nou die een kant, nou wil ons gou die ander kant leer. So ons vat nou letterlik spreek vir spreek. 'N ewiel wat nie wysheid het nie, glo enige ding. Maar wat doen 'n wyse mens? Vers 15b, verstandige mens oorweeg elke tree. Dis hoe jy maak. Jy sien wat doen die ewiel? Hulle is pervers, hulle gee nie om nie. Hulle ondergang is op hulle lippe, hulle sê wat hulle wil. Hulle is gedurig in die risie maak, sommer 'n klomp tekste wat ek in Spreuke by mekaar sit. Nou kyk jy hoe so dwaas maak. Jy doen nie dieselfde nie. Hulle het net meer ervaring as jy. So jy doen nie dieselfde nie. Vers 18 van Spreuke 14. Mense wat ervaring kort kom, sit met hulle eie dwaasheid. Mense wat ervaring kort kom. Bedoelend, hulle kan nie geleer word nie. Jy kan vir 'n dwaas geniks leer word, leer nie. Maar sit hulle gedurig in die moeilikheid. Jy sê vir hulle spaar geld, hulle doen dit nie, hulle mors al hulle geld uit. Jy sê vir 'n dwaas, moenie te veel drink nie, dan suip hulle self te pletter. Jy sê vir hulle, moenie te vinnig ry nie, en dan ry hulle, hulle steur hulle aan niks nie, hulle het geen, hulle leer nie. Hulle leer nie eers uit hulle foute uit nie. So, kyk net 'n bietjie na so 'n dwaas. Hoe maak jy dan? Hoe maak 'n wyse mens? 'N wyse mens, Spreuke 14 vers 18b, 'n verstandige mens word met kennis bekroon. Jou kennis word jou kosbare skat. Ek leer by die Here, ek leer by ander mense, ek kyk en dan doen ek nie dieselfde nie. Spreuke 14 vers 18, die ewiel dwaas wat nie geleer kan word nie. So hierdie ouens, hierdie soort dwaase, hulle is net soos 'n stopstraat. Jy kan vir hulle niks leer nie. En dan die interessante, Spreuke 1 begin met hulle. Sommige net om so 'n bietjie terug te flits. Spreuke 1 vers 7. Wysheid begin met die vrees van die Here, onthou jy? Maar die ewiel verwerp alle onderrig. Nou, en ek wil dit nou al sommer sê, want ek wil nou so algaande dat ons so na al vyf soorte dwaase kyk. So die vraag is, as jy nou met 'n ewiel te doen het, 'n perverse, excuse die Engelse woord, simple person, wat nie geleer kan word nie, wie se kop soos 'n blok is, vol konkruit, my weg of die hoofweg, hulle kan nie geleer word nie, jy kan vir hulle niks sê nie, hulle kan nie sien, jy sê vir hulle moenie soheen toe gaan nie, hulle koppe is soos kliphard. Wat sê die spreekbeskrywer moet jy met hulle doen? Want hier is die vraag, ek kan hulle nou identifiseer, maar hoe maak 'n wyse persoon met hulle? O, jy maak nie soos hulle nie. Né? Jy maak nie soos hulle nie. 'n wyse man leer nie, jy leer. 'n dwaas soek nie kennis nie, jy soek kennis. Dis hoekom ons vanaand saam met mekaar in die Here se woord reis. 'N wyse mens leer. Maar nou het jy met 'n ewiel te doen, hierdie soort dwaas van wie Spreuke praat. Wat doen jy? Wel, die spreekeskrywer sê jy moet eintlik maar net baie versigtig wees. Moenie te veel praat nie. Wag voor jou mond in die teenwoordigheid. Tel tot 10. En vermy te veel lesse. Want sê die spreekeskrywer, en ek sien sommer in Spreuke 14 vers 15, hulle wil nie leer nie. Jy mors jou asem.
om met die wiel te veel te praat. Ook, dis ons eerste dwaas. Die tweede dwaas waarin ek jou wil bekendstel vanavond, in Hebreeus, die peti. In Hebreeus, die Hebreeus woord peti, 14 keer ook in Spreuke. Dit is in Engels een peti dwaas. En ek gaan nou vir jou klompie tekste lees. Is iemand wat die Engelse sê, gullible is. Brutaal blindelings naïef, nie oulik naïef nie, irrationeel naïef, glo enig iets, het geen begrip in enig iets nie, babbel enige nonsens wat in hulle kop uitkom, vat geen onderscheid aansprekelijkheid nie, kan niks onderscheid nie. Een petit dwaas is iemand wat in enig iets sal glo ook. Ek sien nou die dag iemand wat vir my sê, glo in New Age, ek glo in engele, ek glo in Boeddha, en ek glo in Christus. Ek sê, maar jy kan nie, dis dwaasheid. En toe besef ek, nee, maar ek cover net al my wickets, sê die persoon. Dit was nie buitenland, dat die persoon dit vir my vertel het, iewers in Holland. Dis dwaasheid, dis foolishness. Sê ek vir die persoon, jy kan ons nie alles gelijk glo nie. Nee, maar maak maar net seker, al die basis is gecover. Nou, een petit, kom ek lees vir jou een paar tekste van hierdie soort dwaas wat jy gaan raak loop. Jy loop hierdie dwaas raak in mense wat nie een woord recht kan sê nie. Spreuke 10 vers 14 loop ek van hierdie soort dwaas raak. Kom ons lees. Vers 14, excuse, ek is nou by vers 11. Wyse mense loop nie te koop met hulle kennis nie, as 'n dwaas, 'n petit, sy mond oopmaak, is die einde nabij, is die val nabij. 10 vers 21, hulle het geen vermoë om te oordeel nie, hulle kan glad nie onderskei nie. 12 vers 15, die weg van 'n dwaas lyk altyd vir hom reg, maar 'n wyse man luister na advies, dis die teendeel. 10 vers 14, wyse mense stoor wysheid op, en ons is vanaand met Godse woord met wysheid bezig, maar het dwaase mond verwoes alles, hierdie petit. Vers 21 van Spreuke 10, die lippe van 'n regverdige sorg vir baie mense, maar dwaase laat mense sterf, en die dwaase sterf self, as gevolg van 'n gebrek aan onderscheiding. Ja, so kort en nie lank is, jy kan hierdie ouwens op weer een keer amper net mooi niks leer nie. So jou eerste soort dwaas het ons al gehad, die ewiel. Tweede soort dwaas is net blindelings naïef. Nou, of oprechte naïwiteit of 'n sogenaamde tweede naïwiteit is 'n goeie ding. Jou groot filosoof Paul Ricoeur het gesê, ons kort allemaal een tweede naïwiteit. Dis waar jy as te ware, in my woorde, deur die rivier van ingewikkeldheid geswem het. Iemand sê nou die dag vir my, ek maak dinge simplisties. Ek sê, weet jy wat, ons kan het kompleks opmaak. Ek het geleer om met kompleksiteit ook te werk. Die wetenskap, die universiteite waar ek my lewe lang werk, het my geleer om met kompleksiteit te werk. Maar ek dink die kuns van die lewe en van geloof en van wysheid is om deur die rivier te swem, na kompleksiteit te kyk, terwyl my ou kat weer by my opklim. Hallo kat, sê hallo vir die mense. Ons 17 kat is alweer terug in die ander enetjie se daarbo. Sê hallo. Daar sy. En dan om aan die ander kant van die rivier te staan. En te sê ek weet is kompleks, maar kies vir eenvoud. Vir etiese eenvoud. Ek het ergens die woord gebruik in 'n nuwe boek oor immigrasie, etiese eenvoud. En ek het so 'n bietjie vergeet daarvan, en toe herinner Johan Smit my aan die woord. En dit is wanneer ek wysheid het, is my lewe eenvoudiger. Kyk, as ek sag met die waarheid omgaan, in gewone taal, as dit nie vir my 'n diep beginsel is as 'n regverdige, om die waarheid te praat nie. En ek begin selfs as 'n Christen so 'n bietjie lig met die waarheid gaan, as ek in 'n nood is, gou 'n leentjie vertel, as ek in die moeilikheid is, gou my uitjok, dan moet ek begin onthou waar ek gejok het. Maar as ek die waarheid praat, slaap ek in die aande, ek hoef nie te dink nie. Ek weet mos, ek het met integriteit gepraat.
En dit kos een mens. Ek sê vandag vir een van my collega's daar by Koffsies met wie ek praat, waar ek nog betrokke is by universiteit. Ek onthou ek het toe ons in Nieu-Seeland geblei het en toe ons teruggekom uit Suid-Afrika toe het ek een vaste besluit in my lewe geneem. Ek sal altyd met mense eerlik wees. Dit klink snaaks. Ek sal nie ongeskik wees nie, want dit is nie eerlikheid nie, dit is ongeskiktheid. Eerlikheid beteken ek sal so ver kan met integriteit en respek teenoor jou sê as jy my vra wat ek dink gesê moet word voor die Here. Ek sal nie skynheilig probeer wees nie. Dit het my nogal 'n prys gekos, kom ek agter. Mense hou nie daarvan nie. Maar dis wat die waarheid doen, maar hierdie soort dwaas, apatie, die dwaas wat die spreekeskrywer ook ken, skrywer, is die persoon wat nie dink nie, wat die eerste ding sê wat in hulle kop is, wat nie omgee vir hulle mense seer maak nie, wat simpel naïef is, wat niks geleer kan word nie. Spreuke 27 vers 3 het nogal 'n baie harde woord oor hierdie mense. Het my nogal bang maak. Klip en sand is swaar om te dra, maar die ergernis wat 'n petit dwaas veroorsaak, is swaarder as al twee. Jo, hoor net weer. Klip en sand is swaar om te dra, maar in teenwoordigheid van 'n petit, mense wat nie 'n briek voor hulle mond het nie, wat nie omgee nie, wat nie worry nie, wat geen insig het nie. Jy sê vir hulle, jy leer vir hulle, hoe moet geld te werk volgende maand, mors hulle dit uit. Jy leer vir hulle, mens dink voor jy praat, dan babbel hulle alweer uit. Jy sê vir hulle, moenie hierdie sonde doen nie, dan gaan hulle weer, dan sê hulle, o, ek het nie so bedoel nie. Want dit regverdig mos altyd alle dwaases optrede. Maar julle weet, ek het dit nie so bedoel nie. Ag, julle het my net verkeerd verstaan. Ek dink dis die moderne sondes van die petit dwaas. Julle het my net verkeerd verstaan. En ek het dit regtig nou maar nie so bedoel nie. En dan gaan ons maar net weer aan. En daarom waarsku die spreekeskrywer ons. Want hier begin ek nou so, ek net so 'n bietjie 'n patroon begin maak. Ons het nou oor ons eerste dwaas, die ewiel, gepraat. En nou die petit dwaas, die eerste ou is die eerste soort dwaas, die ewiel, het ons mekaar gesê, is die silly, perverse ou. Tweede een is die naïewe, gullible, onleerbare, almal van hulle ou. Maar jy moet baie mooi weet, as jy met dwaase te doen het. Hulle kan nie leer nie. As die Heilige Gees hulle nie verander nie, as God nie in 'n dwaase lewe ingryp nie, blaas jy teen die wind. En raai wat? En dit het ek geleer, een keer het ek by Amerikaanse kongres gesit, waar baie bekende skrywer gepraat het, dalk het jy al van sy boeke gelees, Henry Cloud. Johan Smit beveel hom baie sterk aan, hulle het hierdie boek geskryf oor boundaries, Amerikaanse Christensielkundige. En toe praat hy met geestelike leiers en hy sê, julle ouens is dwaase, want julle spandeer al julle tyd om dwaase te probeer verander. Glooi julle nie julle eie boek nie, glooi julle nie Spreuke nie. Hy sê, weet jy wat die mense groei? Wyse mense. Mense wat daai 52% loop. Die ou wat sê, jy mors nie al jou asem op 'n dwaas nie. Beteken dit jy skryf hulle af? Nee. Jy trek sterk boundaries, sterk grense. Die Spreukeboek sê dit. Waar het ek nou 'n paar tekste wat ek vir myself uitgelig het. Jy trek 'n sterk grens vir 'n dwaas en jy sê bly uit my spasie uit. Want anders dan gee jy nie die strik trap. 27 vers 22, al stamp jy 'n petit in 'n stamplok, al stamp jy hom saam met sandkorrels in 'n vuisel, jy kry nie sy dwaasheid uit hom uit nie. Jy kan vir hom 10 keer, 20 keer leer, sal nie verander. Nou sê die spreekeskrywer, skrywers, die grap is op jou. Nie jy sy stap hulle nie heeltemal nie, jy skryf hulle nie af nie, maar jy trek grense. Jy behandel hulle anderster. En ek moes dit op die harde manier leer. Ek was al soveel kere dwaas. Dan sal hierdie plakker op my voorkop sakker. Want ek het laat dit dwaas my vang. Ek gedog hulle gaan leer. Hulle doen nie. So jy trek 'n streep. Ek onthou en ek moes dit by die universiteit leer toe ek 'n dosent was. Dan kom die studente by my as hulle, ag prof, jy weet, ek kon nou gejok het, maar nou moet ek maar eerlik wees. Ek het vergeet om die taak te doen. Toe kom ek later en ek sê vir die teologie studente, wat?
Denk jy, jy doen my een guns om te sê jy is eerlik? Dis een dwaas wat so praat. Dis, jy doen my nie een guns as jy eerlik is nie. Dis wat Christus vra. En ek het geleer om as student in julle taak en geen ook in die kerk en nou nog om te vra as iemand na my toe kom met 'n probleem, voordat, want die dwaas maak hulle probleem joune en dan loop hulle weg en dan moet jy dit oplos. Who's carrying the monkey? Het Amerikaanse ou so artikel geskryf. Dis die kenmerk van die dwaas. Dis iets anders as wat Paulus in Galasiërs 6 vers 2 sê, dra mekaar se laste. Maar wanneer een wijse mense, dwaase mense laste dra, is die grap op jou, en dan draai jy hang-ups. Dat is een verskil tussen dwaasheid en hang-ups. Een wijse persoon dra nie een dwaase hang-ups nie, en dan maak hulle hulle probleem jou nie. So hier is een goeie reel wat ek altyd vir myself aangeleer het. Ek vraag vir iemand, wie se probleem is dit? As jy studenten nie toets kan skryf, en vraag, kom ons besluit het, wie se probleem is dit? En kom ons kyk of ek jou met jou probleem kan help. Maar jy moet jou probleem besit. Jy moet eienaarskap vat. En in Suid-Afrika sit ons geweldig met die probleem. Weer is jou skuld, dis jou skuld, dis daai ou se skuld. Kom ons besluit net wie vat eienaarskap. Dis wat 'n wyse mens doen. En dan kyk ek hoe ver ek jou kan help. Maar weet jy wat? Daar's 'n grens. Ek gaan nie jou hang-ups uitsorteer nie. Ek gaan dit ook nie in stand hou nie. As jy 'n narcis is, gaan ek jou nie vir jou verhoog gee waarop jy jou ego-trips kan vat nie. As jy 'n dwaas is wat op mense trap, gaan ek, hier is die grens. En ek weet jy gaan my sleg sê, en ek weet jy gaan van my skinder as ek 'n streep trek, maar dis ok, want ek leef in wysheid en in waarheid. Derde dwaas, ek is siel, 49 keer, hy word die meeste genoem, hierdie soort dwaas, meeste mans, ek moet dit maar sê, oh, sorry, meeste keer in die mannelike vorm, maar ek kasiel 49 keer in Spreuke, 18 keer in Prediker, die kasiel, dit is jou common garden waar hy die straat dwaas. Dit is die ou wat skinder, 10 vers 18, af, ek vat sommer 'n paar tekste, soos ek hulle neergeskryf het, Spreuke 1:32, selfversekerd, hulle het 'n ego wat die hele plek vol is. Ek praat nie van 'n gesonde ego nie, 'n opgeblaase ego, arrogant met ander woorde, vol van hulle self, bring skande, hulle doen net wat hulle wil, Spreuke 3:35, jou kasiel, skinder, 10 vers 18, 10 vers 23, gedra hulle skandalig, 13 vers 16, infekteer ander mense, dit is soos 'n virus, hulle steek soos die coronavirus, ander mense aan met dwaasheid, 13 vers 16, 13 vers 19 tot 20, hou van kwaad doen. Hulle woorde is moeilik. Wat moet jy doen? Jy moet uit hulle pad uit bly, Spreuke 26. Kom ons kyk 'n bietjie net 'n paar teenstellings. Spreuke 10 vers 23. Ekskuus, ek hoop dit maak nog sin terwyl ons weet as nie dwaas is vanaand rondwaal om ons te leer om nie self daar te wees nie, om hulle te hanteer. Spreuke 10 vers 23. Die dwaas, die kasiel, geniet het om hulle skandalig te gedraag. Kyk net op die televisie, hierdie dwaase. Jy moet al hoe meer vulgair gaan, jou taal moet soos 'n toilet wees, jy moet vloek, jy moet banaal wees. Hulle geniet het, die aandag. Wat sê die wyse? Oh, dis siek. Nee, die wyse vat dit 'n stapje verder. Iemand met insig geniet die Here se wysheid. Jy fikseer nie op daai dwaas nie, jy sien dit, jy neem dit waar nie, jy sê, ek kies intentioneel vir wysheid, vir mooi woorde. Nou die dag die iemand vir my sê, jy's die ouens vloek verskriklik. Ek sê dit is so. Ons moet iets aan doen, te sê ek, weet jy wat? Ek probeer iets aan doen deur elke dag keurig te praat. En dit gaan nie net oor die regte Afrikaans nie, verstaan my nie verkeerd nie. Dis ook mooi, droom in Afrikaans. Dit gaan daaroor dat my woorde opbou. Dat my woorde met sout besprinkel is, soos Paulus sê. Laat julle woorde met sout besprinkel wees, laat dit hoop gee. Waar die ander ouens jou afpraat, die dwaase, bou 'n wyse persoon mense op. Spreuke 10 vers 23. Ek kyk gou nog na Spreuke 12 vers 23 ook. 12 vers 23 lees ek dat 'n verstandige mens loop nie te koop met sy kennis nie, maar hierdie kasiel
blaker alles uit. Hulle wil vir almal afsjou wat hulle nie alles weet nie. Spreuke 13 vers 16, nog so een teks. Alles wat 'n verstandige mens doen, word met kennis oorwegend gedoen. Maar wie dit nie het nie, die kasiel begaan een dwaasheid na die ander. Soos vers 19 ook sê, 'n dwaas het 'n afkeer daarvan om boosheid te vermy. Andersom gesê, hulle love evil. Oppas vir die kasiel dwaas. 49 verwysings na hulle. En dit lyk nie vir help om met hulle te praat nie, want hulle verag, sien ek, as ek nog so 'n klompie tekste sien wat ek neergeskryf het, hulle ma, hulle, jy kan maar vir hom Spreuke 17 vers 10 100 toue slaan, dit gaan net mooi niks help nie. Spreuke 17 vers 10, 'n enkele dreigement maak meer indruk op 'n verstandige mens as 100 toue op 'n dwaas. So, ons sien nou al 'n evil, ons sien 'n petie, ons sien 'n kasiel. Ag nee, jy hoef nie hierdie Hebreëse woorde te onthou nie. Die verskakerings is, dis eintlik maar verskillende vlakke van dwaasheid. En die lyn wat deurloop is dieselfde. Wees baie versigtig. As jy mense kry wat net brutaal met hulle woorde mense trap, wat bloeddorstig is, wat nie leerbaar is nie, wat doodeenvoudig dom as strand naïef is, wees baie versigtig. Jy blaas teen die wind om hulle te leer. Jou vierde dwaas waarby ek wil stilstaan, amper klaar, is 'n loets. 'n Loets. Dis die dwaas wat mense sou kon vertaal in hoofstuk 14. Kom ek maak sommer my Bybel daarby, hoofstuk 14 vers 6. Dis die ligsinnig. 'n Loets in Hebreëus is die ligsinnige dwaas. Die ou wat met alles spot, wat met God spot, wat met alles is wat heilig is spot, wat God se naam probeer verneder, wat ander mense probeer verkleineer die hele tyd. 14 vers 6. Al soek hulle gesinnige mens wysheid, hy kry dit nie. Maar 'n verstandige mens doen dit op. Jy sien die ligsinniges oral. Hulle floreer op televisie, hulle floreer, hulle is narcissiste en so. Kyk na hulle, maar begin wat wysheid sê, doen maklik kennis op. Dwaas kan nie. 14 vers 9. Die skuldoffer wat dwaase bring, die loots bring, maak hulle bespotlik, maar mense wat opreg lewe, geniet die guns van die Here. So sien daar sulke mense, maar jy doen jy wat reg is. Jy geniet die guns van die Here. 15 vers 12, lees ek nog van so loots dwaas. Hulle gesinnige mense hou nie daarvan om tereggewys te word. Hy word nooit wys. Dit help nie. Hulle word woedend vir jou. Het jy al gesien? Wyse mens kan jy aanspreek. Hulle is leerbaar. Hierdie loots, hierdie ligsinnige, sal alleen reg. Blaas teen die wind om hulle iets te leer. Nog so een teks. Ek dink ons het genoeg gesê, ek moet op my tyd dophou. En dan die laaste dwaas by week vanaand sal stilstaan. Is die Nabal, die dwaas na wie Spreuke 17 vers 7 verwys. Dit is die volhardende dwaas, kan mens maar sê, die Nabal, die stupid, die ou wat vir altyd dwaas bly, 17 vers 7. Verstandige woorde soek jy nie by 'n dwaas nie, nog minder leens by 'n man van aansien. In 17 vers 21, daar wag hartseer vir die vader van 'n dwaas. Vriende, ons sê van mekaar vanaand, dwaasheid is die wêreld vol. Onthou jy ons in die eerste hand van mekaar gesê, Prediker 7 het gesê, jou kans om wysheid te kry is so min of meer 1 uit 1000. Onthou jy dat Spreuke 1 vir ons gesê het, wysheid is so skaars soos kan kom. Mense moet dit soek. Dwaasheid is volop. 5 skakerings van dwaasheid. Ag, en jy hoef nie al hierdie Hebreëse woorde te onthou nie. Dit was net die gedagte om jou bietjie deur te vat hoe die Spreuke skrywer sê, daar is baie soorte dwaase met hulle monde, met hulle arrogante harte, met hulle onleerbare gees, met hulle ligsinnigheid. Alles is net 'n gespot en 'n verneder van almal wat nie soos hulle is nie. Sarkasme, donkerte, op ander mense trap. Dis dwaasheid. Wat doen 'n wyse mens?
man en een vrouw van God. Je ziet het raak. En je fixeer niet daarop nie. Je wordt niet net een fijnkenner van dwaasheid. Je brengt die teenwig. Je brengt die teenwig van wijsheid. Zoals je in de wereld is, en dat gaan ons volgende week doen, waar allemaal dwaase woorden praat. Dan praat je wijsheid. In hoofdstuk 10 tot 22 staan 60 gesprekken, 60 opmerkings oor recht praat. Ons gaan bykie volgende week daarna kyk. Je praat anderster. As allemaal afbreek, bou jy op. As allemaal klippe aandra met hulle lippe, bring jy sagte salf in die vertrekking. As allemaal nou weer kwaad is oor hierdie uitspraak van een minister en die uitspraak van een politicus en die lafhartigheid van een sportman en die probleem, dan hoor jy. Maar jy bly nie in die laagte nie, want jy weet, dit maak jou giftig, as jy saam met allemaal is. Die enigste teenmiddel vir dwaasheid is om te doen wat ons vir mekaar gesê het in Jakobus 1 vers 7. As jy wysheid kort kom, ach, in Jakobus 1, die eerste paar verse, as jy wysheid kort kom, vra dit van die Here, hy gee dit sonder verwyd. En soos ons geleer het in Jakobus 3, plant jou wortels in die hemel, en groei jou lewe op die aarde. Die onderscheid wat Jakobus maak is een aardse wijsheid en goddelike wijsheid. Aardse wijsheid, of wat die spreekskrywer in 5 vlakke van dwaasheid uitdruk, is haat en woede en risie en die dood. Want hier is die ding. Keer op keer, ek het nie eens die tekste gelees nie, sê die spreekskrywer, die pad van dwaasheid is die pad van die dood. Jy leef reeds in die dood. Ons het gesien in Spreuke 5, 6 en 7, dat jong man wat achter sonde aanloop, is reeds in die dood. Jy is ook in die dood. Een hart vol woede, lippe wat bedrog praat, oe wat die hele tijd op sonde gefokus is, harte vol jaloesie en neerkyk op ander mense. Maak van jou iemand in die greep van die duisternis en die dood. In die greep van die verlore wereld. Daarom, soek kennis as iets kostbaar, die Heerese kennis. Soek dit soos wat jy na een kostbare skat soek, Spreuke 2 en 3. Sit dit om jou nek soos een fijn kettingkie, soos Spreuke 3 sê. Maak kennis iets begeerliks. Dit sal jou lang laat lewe. Dien die Heere uit die oorvloed van jou besittings en uit die tekort daarvan, of jy arm is en of jy ryk is. Geef vir die Heere wat hy vra. Hy sal jou leven ryk maak met sy genade. Hy sal jou leven oordek met al sy seëninge. En jy sal een lang en een gelukkige leven leef, al is dit nie lang in jare nie. Jou leven sal vol wees, jy sal guns vind by God. Want wysheid, en daarmee sluit ek af, is ewig. Dit is om die karakter van God te hê, om die boosheid te sien, maar om in sy karakter te wandel. Mag die Heere vir ons daarmee help. Dankie dat ons vanavond kon saamreis. Kom ons sluit af met een gebed. Dankie Heere dat U vir ons van wysheid leer en dat ons het vanavond kan aanleer op nieuwe maniere. Heere, ons het vanavond so baie skakerings van dwaasheid raak geloop. Bewaar ons van dwaasheid. Leer ons U wee, leer ons in U wysheid in die naam van Jesus. Amen.